die skrum skakel, dan gee die bal vir sy voorspeler en sê gaan julle oor vir 'n 3 en is JC van Rein wat oorduik vir 'n 3. Opgetel deur Ligtenburg in die hande daarso van JC van Rein en daar trek hy. Ja, hy kan op die grond speel nie. Vinnig geneem nou daardeur JC van Rein. Van Rein. Goeie loopie van Rein, kry vir Olivier. Basson wat daar op hom vasgevat het. Regtig, dis waarvan ek hou. Uitstekende werk deur JC van Rein. Ter die antisipering sien jy daar gat, ek het nou net van hom gepraat, pragtig in die lig gevang.